My tuin is mos so half 'n wilde tuin. Hier's baie voëls en nagapies wat hier bly in my tuin. So ek probeer so min as moontlik die natuur steur. En dan my studio is eintlik deesdae is dit 'n groot stoorkamer. Ek begin al buite werk, so dit is omtrent 40 jaar se werk wat ek hier versamel het. My werksproses is ook maar baie gekoppel aan siklusse, soos die natuur verander en hoe dinge verouder en vernuwe. En my spesifieke materiaal wat ek meeste mee werk is maar geroeste metaal. En die metaal waarmee ek werk is 'n gaan deur 'n proses. Roes is 'n geveg teen tyd. En vir my is dit 'n mooi metafoor om te gebruik in my kuns. Maar ek hou ook baie van die organiese kleure en van die breine en die roes prosesse wat plaasvind, want roes slaap nooit nie. Subtiel verander my kunswerke ook en ek hou van daai proses wat aangaan en daai koneksie van die natuur organies is, want die lewe is 'n siklus. Ons werk met lewe en dood en dan maar die dood is ook 'n proses van vernuwing. Die temas in my werk soos confessional of biegbak, my ouma het altyd skottelgoed gewas en het sy gebid en ek dink dit is 'n mooi metafoor en hoeveel mense bid by skottelgoed was. It's cold outside is te doen met my ma, jy weet toe sy siek was en dan ook die wat binne in 'n kamer gebeur en wat buitekant gebeur. Die laaste werk wat ek gemaak het is 'n werk wat se naam is Slipping Away. Dit is gebaseer op die vanitas te lewes. Op die stoel is daar 'n klomp objekte, is mandyn objekte, want ek werk met baie mandyn goedjies, so dis 'n horlosie of dit is 'n skêr of 'n koevertjie, alles gemaak uit roes of gefonde materiaal wat in roes verwerk is. En dit gly van die stoel af en dit is soos dinge nou besig is om weg te gly van mense af. In die COVID-tyd is daar baie mense wat eensaam doodgaan of mense wat nie kommunikasie met ander mense het nie, in hulle hele lewe gly voor hulle weg. En dan het ek doringdraad om dit gesit, want doringdraad is ook 'n manier om mense weg te hou, maar is ook 'n manier om jou te beskerm. Dit is soos 'n kokon om die kunswerk en dit is amper soos 'n tolbos wat besig is om weg te vaar. Van kleins af is ek 'n visueel ingestel en het goedjies my gefassineer en so ek het goedjies opgetel en gebere en bymekaar gemaak. Baie van die vroeë kunswerke wat ek gemaak het, is daar eintlik bewyse van hierdie klein goedjies wat ek opgetel het as kind. So op 'n manier is ek 'n kompulsiewe versamelaar, maar vir my elke objek vertel 'n storie en dit is vir my soos 'n ontdekkingsreis. As ek stap in die straat en ek sien ietsie, ek kan dit nie weggooi nie en sodra my oog op hom geval het, dan voel ek skuldig. Soos 'n weeskind, dan moet ek hom maar net saam huis toe bring. 'n Objek is vir my gelaai met metafore en betekenisse. Nou die konsep is maar gewoonlik ek probeer 'n monument maak vir iemand wat baie spesiaal is vir my, soos my ma of my ouma, en dan probeer ek ook kunswerke maak vir die unknown. Die proses wat ek gebruik met die roes is ek strooi sand oor my kunswerke en as 'n argeoloog krap ek dit weer oop. En dan ontdek ek eintlik my eie kunswerk. Ek maak die kunswerk en ek begrawe hom en ek haal hom weer uit.